Hier is genade, hier is liefde, hier aanvaar ons elkaar. Hier is begrip en hier is deernis, hier waar elkeen iemand is. Hier geer ons onszelf en vind ons plek. Hier kan die Heere tegen ons aan. Hier is ons thuis, hier is ons huis, hier waar elkeen iemand is. Goeiemôre almal en baie welkom by vandag se huiskerk. Ons gaan nou vandag klaarmaak met ons reeks oor diensbaarheid. En tot dusver oor die afgelope paar weke het ons gekyk na die verskillende aspekte van diensbaarheid. Hoekom ons dit doen, die motivering daar agter, ons te kyk na die voorbeeld wat Jesus vir ons stel, die implikasies van diensbaarheid. En ek wil vandag net so dit alles afsluit en saamvat eintlik deur te kyk spesifiek waar hoe diensbaarheid die impak daarvan binne die gemeente en hoe dit funksioneer binne die gemeente. En ons gaan dit doen in die hand van Paulus se brief aan die Romeine. So ons gaan lees uit Romeine 12 vers 1 tot 8. Op grond van die barmhartigheid van God roep ek julle dus nou op om julle liggame beskikbaar te stel as 'n offer wat lewend en heilig is en vir God aanneemlik. Dit is julle sinvolle godsdienst. Julle moenie aan hierdie wêreld gelykvormig wees nie, maar verander word deur die vernuwing van julle denke, sodat julle goed kan onderskei wat die goeie en aanneemlike en volmaakte wil van God is. Deur die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle dat jy nie meer van jouself moet dink as wat jy behoort nie, maar dat jy jou gedagtes daarop moet instel om verstandig te wees. Volgens die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het, want soos ons baie ledemate in een liggaam het, en nie al die ledemate dieselfde funksie vervul nie, net soos ons, al is ons baie een liggaam in Christus, en individueel lede van mekaar. Ons het gawes wat van mekaar verskil, volgens die genade wat aan ons gegee is. As dit die gawe van profesie is, beoefen dit dan in ooreenstemming met die geloof. As dit is om ander te dien, gebruik dit dan vir dienswerk. Wie onderrig kan gee, moet onderrig. Wie kan bemoedig, moet bemoediging gee. Wie mededeelsaam kan wees, moet dit met opregtheid doen. Wie leiding kan gee, moet dit met toewyding doen. Wie barmhartigheid kan betoon, moet dit met blydskap doen. Ons lees tot daar. Daar is mos nou deesdae baie mense wat daar die noorde van ons land uit Kaapse kant toe trek. En ek het nou al agtergekom in gesprekke met van hierdie mense dat dit is nogal nie maklik om aan te pas in die Kaap nie. Mense sukkel nogal baie keer om regtig tuis te kom hier in die Kaap. So het ek nou onlangs hier in die verkeer gery en toe beland ek agter 'n Land Rover. En terwyl ek so agter die Land Rover ry, toe let ek 'n interessante ding op, of 'n vreemde ding op van hierdie Land Rover. Die Land Rover het 'n Kaapse registrasienommer, soos 'n CAA. Maar in die agterste venster van die Land Rover is daar 'n blou bil sticker. En onder op die bumper van die Land Rover is daar 'n bumper sticker wat sê 'n blou bil eet nie van die grond af nie. Nou dit wat my opgevall het hiervan is die kontras tussen die Kaapse registrasienommer en dan die blou bil rugby stickers. Dis asof die een pas mos nie lekker by die ander ene nie. So die persoon is fisies in die Kaap en het nou gesettel hier in die Kaap, maar sy loyaliteite is nog in Pretoria. Dis asof die persoon nog nie regtig tuis gekom het hier in die Kaap nie. In vandag se teks praat Paulus oor hoe ons geloof moet uitleef. Hy sê ons ontvang barmhartigheid of dan nou genade van God af en ons reageer daarop deur onsself vir God te gee. Dit beteken dan as ons vir God onsself vir God gee dat ons begin om nie te dink, anders te dink. Ons moet 'n ander leefwyse aanleer, 'n ander manier van doen aanleer. Nou, as Christene is ons dan met ander woorde bietjie dieselfde posisie as die mense wat van Bloubil wêreld af Kaap toe trek. Dit vat so rukkie om in hierdie nuwe omgewing aan te pas, om 'n nuwe lewenstyl aan te leer. Die loyaliteite en die patrone van die vorige lewe, die wêreld waar ons vandaan kom, het nog steeds 'n invloed op ons.
Maar as ons vir God toelaat om ons denken te vernieuwen, dan sal ons ook op nieuwe maniere kan begin leef. Met Godse hulp moet ek 'n kopskuif maak. Met God en die Heilige Gees se leiding in my lewe moet ek anders begin dink oor myself en oor mense en oor die wêreld en oor God ook. En as ek anders dink, dan kan ek ook anders begin leef. So wat beteken dit prakties? Hoe leef ek anders? In die brief aan die Romeine praat Paulus oor verskillende maniere waarop ons anders begin leef, hoe ons ons geloof prakties uitleef. Maar in hierdie tekst van vanoggend nou doen hy dit nou spesifiek en pas hy dit spesifiek toe op hoe dit in die gemeente werk, hoe ek anders begin leef binnen die gemeente, hoe ek diensbaar in die gemeente moet wees. So volgens Paulus is my geloof in die gemeente waarin ek behoort baie nou aan mekaar verbind. Hy sê die gemeente is soos 'n liggaam met verskillende ledemate en elkeen van ons is deel van hierdie liggaam. Elkeen van ons is 'n ledemaat van hierdie liggaam. So die vraag is op jou en, gaan ek vir God toelaat om deur my iets in die gemeente te doen, deur my iets in die gemeente te laat gebeur? Is ek bereid om my plek vol te staan as 'n ledemaat van hierdie gemeente? Is ek bereid om iemand te wees in die gemeente, soos wat ons laasweekse diens gesê het? So Paulus help ons om te weet hoe ons dit moet doen. En hy noem twee goed om ons hiermee te help. Die eerste ding wat hy noem is, hy sê ons moet het verstandig doen. Ons moet nie dink ons is beter as ander mense. In die vorige Afrikaanse vertaling van die Bybel sê dit, ons moet het met bescheidenheid doen. En die tweede ding wat hy noem is, hy sê ons moet het doen volgens die gawes wat vir ons gegee word. So eerstens, wat bedoel hy met dat ons moet verstandig wees? Ons moet het met bescheidenheid doen. Kom ek verduidelik het so. Het is altyd vir my baie interessant hoe mense goeie goed wat hulle gedoen het op sosiale media post. En ek wonder soms as ek so na van hierdie post kyk, oor hoekom hulle dit doen, en is dit nie maar net 'n vorm van fyn brag nie. Soos byvoorbeeld, iemand sal nou kos maak vir die straatmense, en dan sal hulle nou 'n foto post van waar hulle sit by hierdie bak kos wat hulle net gemaak het vir die straatmense. En dan wonder ek, maar gaan dit nou in hierdie foto oor die hulp aan die straatmense, of gaan dit eintlik maar oor dit wat die persoon gedoen het? So, dit is 'n baie fyn lyn wat die mens raak sien in hierdie foto's. So Paulus sê, om diensbaar te wees, moet ek juist wegkyk van myself af. Het gaan nie oor myself nie. Ek moet besef dat ek is nie beter as ander mense in die goed wat ander mense doen nie. Met bescheidenheid beteken ook, ek moet besef daar is iets groters as ek self. Daar is 'n groter prentjie, Godse prentjie, wat op die oomblik belangriker is. So alles wat ek doen is tot voordeel van die gemeente en altyd tot eer van God. Dit gaan nie oor my eie eer nie, dit gaan nie oor my eie voordeel nie. So dis wat dit beteken, dat diensbaarheid moet altyd met bescheidenheid gedoen word. Dan die tweede ding wat Paulus sê, hy sê ons moet diensbaar wees volgens die gawes wat vir ons gegee is. Nou in die vandagse tekst noem Paulus 7 spesifieke gawes, maar op ander plekke in die Bybel, en van sy ander briewe, noem hy nog ander gawes ook. Maar so die punt is dat ons almal het sekere gawes waarmee ons die gemeente moet dien. En weer eens, ek moet nie hierdie gawes uitleef, ek moet nie dien met hierdie gawes terwille van myself nie. Ek doen dit altyd terwille van die gemeente en tot eer van God. Daar is ook nie sekere gawes wat belangriker is ander gawes nie. Behalwe natuurlik die gawe van liefde. Paulus sê in 1 Korintiërs 13, die gawe van die liefde is die heel belangrikste. So dis 'n gawe wat ons almal behoort uit te leef, ons het eintlik nie 'n keuse daaroor nie. Maar as dit kom by die ander gawes, dan sê hy dat die een gawe is nie belangriker as die ander nie. Die een ledemaat van die liggaam is nie belangriker as die ander ledemaat van die liggaam nie. Ons het al hierdie gawes nodig binne die liggaam van Christus, binne die gemeente, tot opbou van die gemeente. So ek moet myself afvra, wat is die gawe waarmee ek die gemeente kan dien? Wat is my rol
binne terwille van die opbou en die uitbou van die lichaam van Christus. Soos ek dit nou alles kan saamvat wat Paulus in die tekst vandaag voor ons sê, by Paulus leer ons dat Godse barmhartigheid of Godse genade vat my na een nieuwe plek toe. Een nieuwe manier van dink, een nieuwe manier, een nieuwe roeping, nieuwe loyaliteite, een nieuwe manier van doen. Een nieuwe manier van leef. En dit maak my ook, die nieuwe manier maak my ook deel van die lichaam van Christus, deel van die gemeente. En hier in die gemeente gee ek myself en dien ek met die gawes wat God vir my gegee het. En ek doen het nie terwille van myself nie, sê Paulus. Ek doen het tot opbou van die gemeente en altyd tot eer van God. Ek wil afsluit met de laaste gedachte, eindelijk een spreekwoord, en dit is een spreekwoord wat eindelijk vir my saamvat alles wat ons die laaste paar weke oor gepraat het. Dit is een Deense spreekwoord wat sê, what you are is God's gift to you. What you do with yourself is your gift to God. Mag dit waar wees van elkeen van ons. Ek wil vir ons afsluit met een gebed. So luister saam met my na hierdie gebed. Here, U het U self oor ons ontferm. U lewe prysgegee. Daarom gee ons onsself met woord en daad, ons lewe as dankbewys. Maak nou ons gedagtes nuut, dat ons U wil kan leer, dat ons ons mensheid kan besef, en nie soek na eie eer. Dat elkeen hulle gawes so ontdek, dat u dit kan benut, om te leer, te dien, te help, te troos, te bid. Altyd tot u eer.